14-4 koperaal van die Noord-Transvaal. Frikkie was die bange man van stel. Op die achterseat is Dottie, sy is minks en skraal. Voorwaarts mars ons sukkie, goeie graal. Iwers tussen die lirieke van sy nuwe album Maanskyn en iwers tussen hemel en hel, vrede en onvrede, binnenbreke, kopgevegte, woorde, welis, liefde en lyke, raak Neil Sandilands 1000 waarhede in hul rouste vorm kwyt. Neil, wat 'n voorreg om vandag saam met jou in jou kop te kuier. Welkom. Francis, daai was 'n mond vol baie dankie vir die warm intro. Neil, die titel van jou album, Sangoma Sandilands in my pa se pasie, met dan die subtekst Maanskyn. Waarom die titel? Okay. Sangoma Sandilands in jou pa se posie. So, ons was in die ateljee by Steve Kraus gewees en net 'n klomp miskante daar saam en ons baie grappietjies wat gemaak word. En die oorspronklike idee was 'n tipe van 'n sinspeling op Bob Dylan and the Band. Mm. So daar's 'n bietjie self-deprecating humor wat daarmee saam gaan. En ek het ook gedink aan Anton Goosen en sy bushrock band. Maar wat vir my baie belangrik was, is om erkenning te gee aan die meesterlike muzikante saam met wie ek gewerk het. Dit was nie 'n Neil Sandilands project nie. En dit was eers Body Sattva Sandilands, dacht ek, nee, dit was de Oosters. Toen zei, okay, wat van Sangoma Sandilands en die band in jou paarse posie? Ja. Te stout, of onduurend, ja, weet. En ons is, oh goed, daar is hy. Ongelooflijk. Let's go with it. Jou lirieke is rauw en eerlijk. En dit dwing mense om te dink. Dit skok, dit resoneer. Ek denk dit is speels. Ja. Ek denk die karakters wat ek skep, al die goeders wat daarin vervat is, is hoe ek dit hoor in die discours, in elk geval. Ja. Soos wat ek denk dit is 'n baie straatalbum. Ek dink dit is toeganklik vir jou man op straat. Ek dink hy ken Precies. die aanbod, hy ken van die idiome wat daarin vervat is. Ek dink daar so is 'n turn of phrase, daar so is 'n kwinkslag, daar so 'n oulike alliterasie wat gebeur, jy weet. Absoluut. So ek besig die taal. Wat vir my interessant is, daarna sny maar net eenmaal vir my iets gesê wat vir my baie mooi was, dat ons mekaar op soveel manier kan moontlik maak. Nou, die album is 'n uitvloeisel van jou dubbele bestaan of eintlik veelvlakkig of meervoudige bestaan. Jy sê dan dat uiteenlopende werelde van die kosmos in harmonie langs mekaar kan bestaan. Verduidelik dit vir my gou. Ek is baie gemaklik daarmee om te kan sê, ek is 'n Afrikaan, ek is hier gebore, ek eien dit. Soveel as wat ek Randfontein, waar ek gebore is, eien. Ek is ook 'n geassimileerde of 'n genaturaliseerde burger van die Verenigde State van Amerika en ek is net so gemaklik om daai identiteit aan te neem. So, hoekom moet dit 'n either or aanbod wees? Precies. Hoekom kan ek nie baie gemaklik wees met beide nie? Dit is, en dan is jy nou nog van Skotse herkoms ook, want jy noem jouself Afrikaan-Amerikaan met 'n Skotse herkoms, Neil Joseph William Sandilands. Ja, as jy die genealogie van die van gaan opsoek en waar die oorsprong daarvan, dan is dit van Skotse herkomst. We come from a long line of whiskey distillers and horse thieves. Hartsy. Ja, wat anders gaan ek nou wees? Wat anders gaan jy nou wees? Ja, ek het daai ding. Neil, jou liefde vir die aarde en die natuur as sulks kom baie duidelik na vore in insnitte soos woestynroos. Waar kom daai ongelooflike intense hegting van jou met die natuur vandaan? Garries is my internasionale hoofkwartier. Dit het min of meer so uitgewerk. En dit is vir my altyd lekker om daar in daai the seemingly nothing te wees, met daai vistas wat voor jou lê. Nou, in 'n omgewing soos Namakwaland, there's the seemingly nothing. Maar as jy in die time signature van dit inkie, en jy is net teenwoordig en jy sien, jy kyk en jy luister en jy hoor wat om jou gebeur. So ek dink jy moet ontvanklik wees, jy moet jouself in 'n ontvanklike ruimte kry. Jy moet vergestaald. Ek dink jy moet dit deur jou laat vloei.
Want as jy in die pad daarvan staan, gaan, denk ek, gaan iets gebeur. Of as jy, of jy moet net bloot uit die weg uitkom, maar daai ding moet vloei. En ek dink nie jy moet worry wees oor, te bekommerd wees oor die waarde. Jy moet nie verknog raak aan die idee nie. Jy moet om so vinnig as moontlik uit jou pad uitkry, want kreatiwiteit is soos die wederwese kruik. So vinnig, hoe vinniger jy hom weggee, hoe vinniger raak hy weer vol. So jy moet daai konsepte kom op 'n stadium in jou lewe en jy moet iets daarmee doen. Jy moet hom uitkry, want daar's die volgende ding. Neil, wat 'n absolute voorreg was dit om so klein rukkie in jou kopgange te wandel. Dit is absoluut merkwaardige goed waarmee jy besig is. Ek sê vir jou dankie. Dit is nie aldag wat 'n mens sulke tipe van dit is nie aldag wat 'n mens sulke gesprekke kan hê nie. En ek het geweldige waardering daarvoor.